Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 5 vir 22 tot 28 Julie. En ons opskrif hierdie week is horisontale versoening, die kruis en die kerk. Ons gee teksvers vir hierdie week, wat ons in Efesiërs 2 vers 13 en 14 dit lees. Maar nou, in Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14, ek lees weer. Maar nou, in Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid die Heer, terwyl ons die woord oopmaak en daaruit leer, dat u asseblief tot ons harte sal spreek, dat u die woord in ons sal oopmaak, so dat ons het reg sal sny en reg sal verstaan. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 25 Julie, om die skeidsmuur af te breek. En die les vra ons, moet kyk na Efesiërs 2 vers 14 en 15, en vra dit, wat sê Paulus oor hoe Christus opgetree het, met betrekking tot die wet van gebooie wat in insettinge bestaan. Hoekom het hy so opgetree? Kom ons lees. Efesiërs 2 vers 14 en 15. Want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van gebooie wat in insettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak, die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. Wanneer Paulus hierso praat van die middelmuur van scheiding, sin speel hy heel waarskynlik na die muur wat Herodes om die voorhof opgestel het, sodat nie Jode nie toegang tot die binnenhof sou hê nie. Die heidene gelowiges was slegs toegelaat om tot in die buitenhof van die tempel te kom, maar nie verder nie. Paulus praat dan van hierdie denkbeeldige muur wat afgebreek is, wat nou die heidene toegang gee tot in die binnenhof, tot in die heilige, selfs tot in die allerheiligste, voor die troon van God. En enige soortgelyke versperrings is verwyder deur die kruis. En sodoende is hierdie twee groepe dan, Jode en heidene, wat gelowiges is, een groep in Christus. Nou, sommiges glo dat hierdie gedeelte, Efesiërs 2 vers 14 en 15, leer dat die 10 gebooie deur die kruis weggedoen of terzijde gestel is. Kom ons lees hierdie gedeelte weer. Efesiërs 2 vers 14 en 15. Want hy is ons vrede, dis natuurlik Christus, wat albei een gemaak het. Nou hierdie albei, dit is heidene en Jode, een gemaak het en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Hierdie middelmuur waarmee hy sin speel, soos ons gesê het, is heel waarskynlik daai muur wat scheiding gemaak het, is in waar die heidene mag gaan en wat toegelaat was vir die Jode. Hy sê, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van gebooie wat in insettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak die twee is nou die heidene en die Jode, in homself tot een nuwe mens kon skep. So daar word nou gesê dat dit beteken dat die kruis het weggedoen met die 10 gebooie. Die 10 gebooie het terzijde gestel. Hierdie gebooie wat in insettinge bestaan, verwys na al die wette en gebruike wat die volk Israel uitgesonder het as 'n unieke of 'n heilige nasie, apart van die heidenasies. Dit is belangrik om op te let, dat hierdie nie die 10 gebooie insluit nie.
Die 10 geboeie was nie net bedoel vir die Jode nie, maar is die morele standaard van God vir alle mense, Jood of nie Jood. Inteendeel, Paulus het diepsinnige respect vir die 10 geboeie gehad. Kyk bijvoorbeeld, haal hy in Efesiërs 6 vers 2 en 3 die 5de gebod aan, eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod met de belofte, zodat dit met jou goed mag gaan en je land mag leven op die aarde, skryf Paulus. Gaan kyk ook naar Efesiërs 5 vers 3 tot 14 en vers 21 tot 33 geskies. Efesiërs 4 vers 28 praat Paulus hier so van, jy mag nie steel nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie, maar laat hom liever arbei deur met sy hande te werk wat goed is, zodat hij iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. As ons ook kyk na Romeine 7 vers 12, sien ons Paulus sê, dus is die wet, gepraat van die 10 geboeie, heilig en die gebod is heilig en rechtvaardig en goed. Ek het ook nog een vers hierby gesit, 1 Korintiërs 7 vers 19, wat Paulus sê, die besnijdenis is niks en die onbesnijdenheid is niks, maar die onderhouding van die geboeie van God. Weer eens in 1 Korintiërs 7 vers 19 sê Paulus, hierdie muur wat tussen die wat besny is en die wat onbesnedenis was, is weggebreek. Wat maak saak? Die onderhouding van die geboeie van God. As een mens hierdie verse, Efesiërs 2 vers 14 en 15 gaan gebruik, om te probeer wegdoen met die 10 geboeie, is ons bezig om dit wat Paulus hier geskryf het, verkeerd te vertolk, nog meer nog. Ons sal bezig wees met vervalsing van die woord, precies soos wat Satan probeer het met Christus toe die duivel ook die Bijbel aangehaal het. Die vraag aan die einde van die dag. Wat gespannenheid onder Seventh-day Adventiste of onder lidmate van die uitgebreide Christen gemeenskap moet geconfronteer of oorkom word? Waarom behoort ons gewone liefde vir Christus hierdie gespannenheid te oorkom? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor baie graag van u. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les, en dankie Hemelse Vader, dat ek, wat 'n heiden is, wat 'n heidense afkomst het, ook toegang het tot die troon van God in Christus, deur sy sterfte op die kruis. Heere, het u daai muur gebreek, sodat ook ek toegang tot vergifnis, door die seëninge, tot die verbond van God het. En daarvoor loof en prys ons u, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.